Thank you. Dis die krokodil vang nie daai seekoeie nie. Jy byt hom. Usually when they're at a kill, and especially with a little thing, they fight and they... Waar is nog een van hulle daar? O, is een vlakkie. Is achter die vlakkie aan, Colin? Ek, ek sien nie een leeuw, ek sien nie die andere nie. Hardloop daar achter die binnen. Oh, Leeuws jag hulle. Oh, daar gaan hulle achter. Jy sit om die band op te kom. Jy sit om die watte in die wal op te kom. En hoe gevangen wordt?